Goedemorgen, ik is Wilma Swanepoel, die studieleier bij IOL voor die moedertaalgeletterdheid in ontwikkeling 3 voor die diploma in junior en preprimaire onderwijs. Hierdie module sal jou kennis van die moedertaalstudies konsolideer en jou voorbereid vir die taak van onderrig in jou moedertaal. Hierdie aanbieding is een hulp vir al drie die examengeleenthede van 2019. Die examenvraagstelle word gecombineerd vir die twee kursusse DPPE en DJPE. Omdat daar nie baie ooreenstemmende werk in die twee kursusse se studiegidse is nie, sal sommige vrae keusevrae wees, waar die twee vrae een uit elke studiegids kom. Maak seker watter vraag uit u studiegids kom en beantwoord net die regte een. In die inhoud van hierdie aanbieding wil ek die volgende deurgee aan u. Wenke hoe om te studeer, riglyne by die beantwoording van die vraestel, die beantwoording van keusevrae, hoe om taalwerkvrae te beantwoord, hoe om die studiemateriaal op te som en ook sekere tegniese aspekte omtrent jou vraestel met jou bespreek. Sekere kontaktye en die besonderhede wat ek graag in die deur gee. Graag die volgende wenke wil ek met u deel ten opsigte van u manier van studie. Geen mens kan een ander vertel hoe nie, maar die beste is om u IOL studiegidse te ken. Studeer deurgangs. Wanneer u hierdie studiegids ontvang, begin dadelijk om opsommings te maak en om vrae uit te werk. Dit vergemaklik die memorisering van die leerinhoud baie. Weens die volume van die werk word aanbeveel dat MT1 en MT2 nie in dieselfde eksamen geskryf moet word nie. Sekere riglyne, bestudeer die IOL studiegidse deeglik. Ek wil net noem dat 'n klomp vrae aan u gegee gaan word rakende werke die studiegids uit. Moet echter nie net konsentreer op hierdie vrae nie, maak ook seker dat die ander gedeeltes die studiegidse ken. Bestudeer die opsomming wat in hierdie kontaksessie gegee word. Dit kan ook op die portal gevind word. Bestudeer die vrae van jou werkstuk wat jy terug ontvang het en maak seker dat jy probleme daarin oplos. 20% van die werkstukse vrae kan weer in hierdie eksamen herhaal word. Lees die vrae deeglik deur en maak doodseker jy weet wat gevra word, voordat jy antwoord. Wanneer jy gevra word om jou eie woorde te antwoord, beteken dit, jy moet die feite uit jou studiegids in jou eie woorde formuleer. Moontlike vrae uit jou studiegidse word in hierdie aanbieding gegee, soos ek reeds gesê het. Werk dit uit, want dit kan as vraag net so in die eksamen voorkom. Riglyne by die beantwoording van vrae. Let daarop dat vraestelle opgestel word en die vrae verdeel word in vlakke 1, 2 en 3. Dit word aangedui deur 'n spesifieke werkwoord wat gebruik word by elke vraag. In elke studiegids se voorste gedeelte is 'n lys van hierdie werkwoorde, tesame met 'n verduideliking van watter aksie by elke werkwoord verwag word. Bestudeer hierdie lys en wees vertroud met die betekenis van elke werkwoord. Ek beklemtoon, want dit kan u baie punte spaar. Die vlakke word persentasiegewys bereken en toegeken en vraag vrae 70% op vlak 1, 20% op vlak 2 en 10% vlak 3. Vlak 1 sal u agterkom is die makliker vraag waar u slegs dit wat u geleer het weergee. Vlak 2 'n bietjie redeneer
en vlak 3, waar u baie toepassing moet doen en meer en verder moet redeneer. Om hierdie vraag in die antwoorde te gebruik, wil ek kortliks een verduideliking doen. Vlak 1. Die meeste woorde wat hier gebruik word is lys, noem of stel. Noem of lys net wat gevra word. Ander woorde wat gebruik word is bijvoorbeeld definieer, beskryf, verduidelik, som op. U sal agterkom, dit is basis papegaaiwerk. Net wat u geleer het. Net die verduideliking of die beskrywing wat in die studiegids is. Vlak 2, 'n trappie hoër, bespreek, analyseer, ontleed, beplan, stel saam. Hier moet u die feite wat u geleer het weergee, deur aan die vereistes van die spesifieke werkwoord te voldoen, soos op bladsy 12 en 13 in u studiegids. Vlak 3, evalueer. Bepaal die waarde of die kwaliteit of die sukses. Om te vergelyk, dui ooreenkomste en verskille van verskynsels aan ten opsigte van spesifieke kriteria. Maak 'n gevolgtrekking oor die ooreenkomste en verskille met die klem op die ooreenkomste. Dikwels moet 'n tabel gebruik word om verskynsels te vergelyk. Wanneer u gevra word om iets met die klas te vergelyk, maak seker dat u duidelik uitwys watter van die feite u in u klas kan bespeer of aangewend het. Wanneer u nog nie self 'n klasie het nie, besoek u naaste skool en vind vir u 'n voogonderwyser of onderwyseres wat u hiermee kan help. Die volgende stelling wat gemaak kan word om 'n vraag te vra of metode van vraagstelling, woorde wat gebruik word, werkwoorde, bespreek krities. Verskoning. Studente moet die feite versigtig opweeg en dan positiewe en negatiewe punte uitlig en tot 'n gevolgtrekking kom. Die volgende werkwoord wat ook gebruik kan word is bepaal en vergelyk. Dui ooreenkomste en verskille van verskynsels aan ten opsigte van spesifieke kriteria. Maak 'n gevolgtrekking oor die ooreenkomste met die klem op die ooreenkomste. Hierso word weer eens 'n tabel gebruik. Wanneer u gevra word om iets te vergelyk, maak seker dat u die feite logies weergee en dit wat u bespeer het aanteken. Hou asseblief vir die werkwoorde. Maak baie seker dat u weet wanneer watter werkwoord gebruik is en watter werkwoord verlang watter antwoorde van u. U kan baie punte spaar deur dit te ken. Die keusevraag lyk as volg. Beantwoord slegs een van die volgende vrae oor bekende opvoedkundiges. Judy Heynes het 'n studie gedoen oor die 5 fases in die aanleer van die tweede taal. Noem en beskryf hierdie 5 fases. Of David Crystal se teorie op die kind se taalverwerwing omskryf ook 5 fases. Beskryf hierdie 5 fases. U sal vind dat Judy Heynes se studie in die DPPE studiegids beskryf is en dat David Crystal se studie in die DJPE studiegids beskryf is. U beantwoord dan net die een wat uit u kursus se studiegids kom. As u al twee beantwoord, word slegs die eerste een wat u geantwoord het nagesien. Bestudeer die volgende in u studiegids. In elke vraagstel is daar 'n grammatika of taalwerkvraag. Hier volg 'n deeglike verduideliking. Gebruik hierdie gegewe sin en voorsien dit van die volgende taalstrukture. Eerstens,
gee kort beskrywing van die taalstruktuur en tweedens haal dan een voorbeeld uit die sin net wat gegee word. Die sin, my voorbeeld sin in u, hy hardloop vinnig na die blou hek en maak dit stadig toe. Een werkwoord word gevra. U, beskrywing van wat een werkwoord is, word eerstens verlang, dis die aksie of die werk. Tweedens, u moet een voorbeeld uit die sin haal, in hierdie geval hardloop en maak. Tweedens, selfstandige naamwoord. U moet verduidelik wat een selfstandige naamwoord is, een voorwerp of persoon. Graag wil ek net deel met u om dit makkeliker te maak, dat u hier vir uself die lidwoorde hin of e en die vooraan kan sit. As dit wel suksesvol gedoen kan word, dan weet u, is selfstandige naamwoord. In hierdie geval, hek, e hek of die hek. Een selfstandige naamwoord het ook een verkleinwoord en een meervoud. Byvoeglike naamwoorde, kleur een selfstandige naamwoord in hierdie geval blou. Blou gee betekenis aan hoe die hek lyk, dus is dit een byvoeglike naamwoord. Bywoorde, vertel jou meer van die werkwoord. Hoe word die werkwoord uitgevoer? Hoe word die werk gedoen? In hierdie geval, vinnig, stadig. Voornaamwoorde, in die plek van een selfstandige naamwoord, byvoorbeeld hy, byvoorbeeld by namense gebruik Piet hardloop, sal jy ook sê hy hardloop. So dit neem die plek in van een selfstandige naamwoord. In hierdie geval hy en dit. Voorsetsels, druk die betrekking uit waarin naamwoordgroepe tot ander woorde in die sin staan, hier in hierdie geval na. Een voegwoord, voeg twee sinne saam. In hierdie geval is die voegwoord een. Maak seker u skryf slegs die woorde wat die antwoord uitmaak. Een tweede voorbeeldsin wat ek graag wil gebruik, en ook uitlig hoe taal gevra kan word, waarin hulle een kort beskrywing kan vra en dan ook weer eens een voorbeeld. Die voorbeeldsin, hy hardloop vinnig na die blou hek en maak het stadig toe. Hier word verlang dat jy die hoofsin aantoon en daarna die frase. Een hoofsin is een sin wat alleen kan staan. Byvoorbeeld, hy hardloop vinnig na die blou hek toe. Die frase kan nie alleen staan nie en beskryf iets in die hoofsin, in hierdie geval, en maak dit stadig toe. Jy kan ook gevra word om die onderwerp, die gesegde en die voorwerp aan te toon. Die onderwerp is die een wat die werk doen, hy. Die gesegde of werkwoord is die werk wat gedoen word. In hierdie geval, hardloop. Die voorwerp, vra vir jouself die vraag, op wie of wat word die handeling uitgevoer? Die blou hek is die antwoord as voorwerp. Jy kan ook gevra word om 'n kort beskrywing of 'n sin te verander na 'n ander tyd. Byvoorbeeld, 'n sin wat in die teenwoordige tyd gegee word, verander na die verlede tyd of toekomende tyd. Let daarop dat in die verlede tyd kan woorde voorkom soos gister, verlede week, verlede jaar, selfs 'n uur gelede. Wanneer u 'n sin verander in die verlede tyd, word het ingevoeg en ook ge aangelas by die werkwoord. Dan staan die werkwoord en die ge saam, nie as twee woorde nie. As jy 'n sin nie toekomende tyd verander, let daarop dat die woord sal ingevoeg word. Hy sal vinnig na die blou hek hardloop
en dit stadig toemaak. Meervoud soos aangetoon, meer as een. Hierso het hy verander na hulle en die selfstandige naamwoord, soos ek gesê het, wat in meervoude kan verander, hek word hekke. Negatief, wanneer iets negatief is, word twee vorme of twee nie woorde gebruik. Wanneer die aksie uitgevoer word dus, en dit is negatief op die ou end, of word nie uitgevoer nie, hy sal nie vinnig na die blou hek hardloop en dit stadig toemaak nie. Wanneer een vraag gevra word, onthou dat u een vraagteken aan die einde van die sin neersit, neerstip. Anderster is die sin totaal verkeerd. Bijvoorbeeld, hardloop hy vinnig na die blauwe hek en maak dit stadig toe? Hier is een van die werkwoorde gebruik om die sin mee te begin. Ander woorde word ook weergegee en moet jy asseblief kennis neem van wie, wat, waarom, hoekom. Achter so'n sin sal jy ook een vraagteken skryf. Ek het reeds genoem dat die volgende taalwerk getoets kan word, woordsoorte, selfstandige naamwoorde, byvoeglike naamwoorde, lidwoorde, voornaamwoorde, voorsetsels, voegwoorde, dra kennis van die betekenis van hierdie woordsoorte en hoe om dit uit te lig in elke sin. Hoofsinne en frases, jy moet dit kan aantoon. Die dele van een sin moet jy kan identificeer, die onderwerp, die voorwerp en die gesegde. Jy moet ook sinne kan verander as in die verlede tyd, teenwoordige tyd en toekomende tyd. Alle punctuasie, hier lê klem op die punt spesifiek, die komma, die dubbelpunt, die komma punt, aanhalingstekens en wanneer elke een van dit gebruik word. Ook wanneer een hoofletter in een sin in die middel van die sin en aan die begin van een sin geskryf word. Enkelvoud en meervoud moet jy kennis van dra. Nie net meervoudsvorme alleen nie, jy moet meervoudsvorme kan verander terug na enkelvoudsvorme toe. Geslag, baie belangrik ook, manlik en vroulik, met ander woorde, manne en vrouwe, bijvoorbeeld as jy dier voorbeeld vat, perde, een hings en een merrie. Goed, ek wil meer omtrent die vraag stel graag met die deel, dat jy alle vraag moet beantwoord, en waar keuse vraag is, slechts die keuse maak en die vraag beantwoord, wat van toepassing is op jy werk. Maak seker jy lees die vraag goed, en weet waar watter aksie by elke werkwoord uitgevoer moet word. Indien jy nie die vorige eksamen geslaag het nie, maak seker dat jy die verslag oor die merkwerk by IOL ontvang. Of stuur die e-pos aan my en vra daarvoor. Graag wil ek die vorm van die vraagstel met die deel en bespreek. Alles is in Engels op die voorblad, die instructieblad, en dan is dit die vraagstel wat jy moet beantwoord. Die voorblad is verdeel in een linker en een rechterkantste gedeelte. Die linkerkantste kolom word nie deur u gebruik of ingevul nie. Dit word net deur die docent of studieleier gebruik, wanneer daar gemerk word. Die rechterkantste kolom moet deur u as student baie volledig ingevul word, met u studente besonderhede. Al u gegevens, bijvoorbeeld u studente nommer, u van, in Engels surname, u eerste naam, en voorletters, u identiteitsnommer, die eksamencentrum waar u die eksamen aflê, en ook u handtekening.
algemene instructies word gegee, en dit kom onder aan die voorblad voor, en jy moet kennis dra, sorgvuldig kennis dra daarvan, en daarby hou en seker maak jy verstaan dit. Vraag moet op die vraagstel geantwoord word, en die spasie wat daarvoor voorsien word. Beantwoord alle vraag, tensy anders aangetoon of daar een keusevraag is. Gebruik die puntetoekenning as aanduiding van hoeveel feite by elke vraag verlang word. Baie belangrik dat studente hiervan kennis dra en byvoorbeeld meer feite gee as wat een feit kan nie, byvoorbeeld 3 punte werd wees nie. So gee altyd een meer as dalk te min. Skryf netjies en leesbaar. Geen ongeruimdhede of steurnisse word in die eksamenlokaal toegelaat nie. Geen ongeoorloofde materiaal. Niemand mag vir 'n ander student van raad voorsien nie, of hulp verleen of hulp vra by 'n ander student nie. Geen selfone word toegelaat nie. Geen etery of drinkery ook nie. Niemand mag die lokaal binne 30 minute verlaat nie. Laatkommers word nie geduld nie en toegelaat nie. En baie belangrik is dat jy onthou dat die IOL vraestelle en antwoordstelle bly die eiendom van IOL. Geen gedeeltes of heel vraestelle, volledige vraestelle, mag verwyder word uit die eksamenlokaal nie. Maak seker jy teken die aanwesigheidsregister. Jy moet daarop let dat die studieleiers of docente nie by die IOL kantore werk nie. En dus kan die docente jy nie help met administratiewe probleme nie. Jy is dus welkom om per e-pos oor enige vakinligting of probleme wat jy ondervind, my direkte kontak.